Pieter is nou 40 jaar sedert Steve Biko se dood. Wat staan vir jou voorop vandag as jy nou kyk na sy dood en die impak daarvan en die implikasie vir vandag? Wel, ek dink dat die grootste implikasie was dat Steve Biko die mondelike bydrae wat hy kon gemaak het deur middel van sy visie wat hy gehad het, die manier wat hy die swart ondervinding kon artikuleer het, en die manier waarop hy antwoord, een meer gelijkstellende soort van visie gehad het voor die toekomst van die land, dat die geleentheid is weggeneem van ons af, en dat het een permanente letsel gelaat op ons nationale gemeenskap. En ek denk dat ons nou is ons bezig om te sien wat die resultate was van die soort goed wat gebeur het 40 jaar gelede.